'n nuwe omgewingsprojek is in die Kaap begin om inligting te bekom oor visspesies in die Valsbaai omgewing. Deur gebruik te maak van kameras waarin aas vasgemaak is, wil wetenskaplikes die seelewe en hulle bewegings monitor. Die inligting word dan aan die internasionale wetenskapgemeenskap beskikbaar gestel. Die gebruik van onderwaterkameras om visspesies te monitor is nie ongewoon nie. Maar 'n navorser aan die Universiteit van Kaapstad gebruik nou aas om die vis nader te lok aan die afstandbeheerde onderwaterkameras. 'n Loodsprojek het reeds nuwe inligting verskaf oor die biodiversiteit aan Valsbaai se kus. Nie net word wetenskaplike inligting versamel nie, maar die kameras gee ook aan Suid-Afrikaners die geleentheid om te sien wat in Valsbaai onder die water gebeur. Suppose at the same time we want to refine a practical tool that managers and scientists can use, and we also want to keep the South African public a part of this exploration, so we make all our footage and information and photographs available online to use. Navorsers sal mettertyd gebruik argiefmateriaal opbou om langtermyn vergelykings te doen van die ekostelsel. Die beeldmateriaal is te sien op die webwerf safelcs.com. Anthony van der Merwe, Enies, Kaapstad.